Faces, hearts that glow. We ride for the ones who dream but can't. Wat beteken die Mbonga vir my? Ek dink wat hierdie reis besonder maak, is dat ons as 'n span en al die ondersteuners wat ons het, 'n groot verskil kan maak in die kinders se lewens wat nie die geld het om al die sport en al die dinge wat die skool aanbied kan bybring nie. So dit is 'n besonderse voorreg om hierdie reis te ry saam met mense wat almal dieselfde voel en dieselfde dryf het. Be the hope, be the heart, keep the spirit. Die rede hoekom ek besluit het om betrokke te raak by die Monga is dit maar eintlik die grondbeginsel oor waarom ons dit doen. Nou daar's baie organisasies in die wêreld wat sê hulle doen dit vir minder bevoorregte kinders. Maar wanneer 'n mens so nou betrokke is by die kinders van die omgewing vir wie jy skool hou en jy besef die nood wat daar is in hierdie wêreld, dan kan jy nie anders as om betrokke te raak by iets soos hierdie nie. So die rede hoekom ons die Monga doen, is vir minder bevoorregte kinders. Nou dis ook 'n redelike wye ding. Maar as ons gaan kyk na die behoefte wat kinders deesdae het, sosio-ekonomiese omstandighede van kinders wat in klasse sit, kinders wat regtig nie het wat ander kinders het nie. Kan ons nou sê daar's baie skole wat kinders akkommodeer, maar ek glo met my hele hart dat die Here stuur vir ons kinders oor ons pad vir wie ons verantwoordelik is. En ons het besluit as 'n Monga span het ons besluit ons neem verantwoordelikheid vir die kinders wat die Here oor ons pad bring en ons wil graag vir hierdie kinders impak maak. So daar's kinders in ons klasse wat sit wat letterlik nie iets het om te eet nie, wat letterlik nie 'n skryfding het nie, wat letterlik nie boeke het nie, wat nie klere het nie, of skoolklere het nie, en ons wil graag kinders soos hierdie ondersteun. Jy kan nie net deelneem nie, jy moet 'n doel hê en ons het besluit om vir kinders in ons skool wat 'n gebrek het aan om 'n toer te betaal, om skoolfonds te betaal, om 'n paar nuwe tekkies te koop, om 'n rugsak te koop. Het ons besluit om 'n fonds te stig met hierdie Monga uit, geld in te samel, betrek die dorp. Ek dink ons is waarskynlik die enigste skool in Suid-Afrika wat 'n Monga koopspan ingeskryf het, waarop ek dan geweldig baie trots is. For the children. Wie wil nie die Monga ry vir hierdie spesiale geleentheid nie? Dit is 'n geleentheid wat ons skep om vir kinders iets te kan beteken wat hulle nie sou gehad het. So fietsry is 'n klein deeltjie wat ek kan doen om vir iemand 'n geleentheid te gee wat dalk nie in 'n sportspan sou kon wees as ons nie hierdie doen nie. Shining bright tonight. So ons het die geleentheid om as toeriste vir die Here 'n kanaal te kan skep om dan vir die kinders te kan fietsry in hierdie uitdagende Monga, want dis 'n tawwe een wat vir ons voor lê, maar ons pak hom aan as 'n span. Ons motiveer mekaar en ons doen dit vir die kinders, en ek dink terwyl ons as span heeltyd met mekaar praat en vir ons mekaar herinner heeltyd waarvoor ons dit doen, is daai motivering meer as genoeg om vir ons deur hierdie kilometers te vat en werklik vir jou die besef te maak hier binnekant, ek doen dit vir iemand anderste. Ek ken nie eens daai kinders. Die span ken baie van hierdie kinders nie. Ons ken nie die ouers nie, ons ken nie die toestande nie. Maar dis nie enige iemand se reg om 'n kind se geleentheid weg te neem nie. En as ons 'n bydrae kan maak om haar vir 'n verandering te bring en vir daai kind werklik 'n verskil te kan maak in sy lewe, dan voel ek het ons iets bereik binne in ons harte. Pain and the tears we find. Ja, ons wil julle graag uitnooi om betrokke te raak. Elke kilometer wat ons ry, oulike idee wat ons het is dat julle sal bydra maak, en as dit dan per kilo is, om te sê jy gee R1 per kilo, onthou ons ry 1150 kilos. So elke rand, elke kilo wat ons insit, kan omgeskakel word in 'n fonds. Al is dit ook hoe klein, elke rand gaan help. Ons kan dit nie alleen doen nie. Ons is maar 5 onervare fietsryers, nie professioneel nie, onervare fietsryers wat dit op ons harte gevoel het om dit te doen. Vir 'n goeie saak, wil ons vir julle vra. Koop saam met ons in, raak betrokke. Al is dit gering, maak nie saak, die kleinste bedragie. is 'n bedragie wat 'n reuse verskil gaan maak op die ou einde. Raak betrokke. Ons het julle ondersteuning nodig. Hierdie ding is nie 'n vyf mense wat dit doen nie. Dis nie die spanbestuurder wat saamgaan nie. Dis nie die kameraspan wat saamgaan nie. Hierdie is 'n absolute gemeenskap waar ons elkeen van julle nodig het om te kan betrokke raak, julle besighede, hoe ook al sy. Al is jou kind nie in hierdie skool nie, jy gaan 'n verskil maak vir 'n kind. En dit is genoeg motivering vir jou om ook betrokke te kan raak. Betrokke, raak net betrokke. Ek dink ons almal besef al hoe meer wat vir ons voorlê en dis 'n grind. Jannie Du Plessis het nou die dag baie mooi gesê, jy raak mins. Maar weet julle wat? Terwyl ons iemand het soos Ilse wat saam met ons ry, sy sê net vir ons, Lekker, lekker, lekker! Nee, lekker, lekker, lekker.